Meer is genoeg. Ek weet nie of jy kan verlede week onthou waar ons gepraat het en ons het altyd ons verlede week gesê ons soek altyd iets meer. Ons is nooit tevrede nie. Maar vandag gaan ons praat oor meer is genoeg om te gee. Ja, dan kan jy weer gesels oor geld en daai goed. As jy skuldig voel dan moet jy meer vir my by. Ons gaan nie vandag oor praat nie. Maar ja, ek wil hê jy moet saam met my braai na Lukas 12 vers 13 tot 21. Vertel Jesus 'n storie van 'n ryk man en hy noem hom 'n dwaas. Net so by the way, ek wil net sommer so begin sê, dit is nie sonde om ryk te wees nie. Dis sonde hoe jy jou goed aanwend. Om wat reg of verkeerd is. Kom ons hoor wat sê Jesus daaroor. Hy sê iemand uit die skare het vir hom gesê, dit het gebeur. Meester, sê vir my broer om die erfenis met my te deel. Maar hy antwoord hom, mens, wie het my as regter of bemiddelaar oor julle aangestel? Toe sê hy vir hom, pas op en wees op jou hoede vir elke vorm van gierigheid. Want 'n mens se lewe word nie bepaal deur die oorvloed van sy besittings nie. Daarna het hy vir hulle die volgende gelykenis vertel. 'n Sekere man se plaas het 'n goeie oes opgelewer. Hy het homself toe afgevra, wat moet ek doen? Want ek het nie plek waar ek al my oes kan opvang. Toe sê hy, dit is wat ek sal doen. Ek sal my skure afbreek en groot skure bou. Daarin sal ek al my graan en my goedere opgaan. Dan sal ek vir myself sê, mens, jy het baie goed opgegaan vir baie jare. Ontspan, eet, drink en wees vrolik. Maar God het vir hom gesê, jou dwaas, vandag nog sal jou lewe opgeëis word. En wat jy by mekaar gemaak het, aan wie sal dit dan behoort? So gaan dit met iemand wat vir homself skatte by mekaar maak en nie in God se ryk is nie. Nou, hierdie week was vir my 'n besige week gewees in die sin van het ons Woensdag het ons tannie Tjien se mamma tot siens gesê met 'n gedenkdiens. En Vrydag het ek 'n troue gehad en ook 'n gedenkdiens van Pieter Rus van wie ek verlede week gepraat het. En dan kom jy tot die besef, wanneer jy by sulke geleenthede is, dat die dood 'n meer realiteit is waarmee 'n mens te doen het, as net nog 'n vaag gebeurtenis in jou lewe. En dat ons gereed moet wees rondom die dood. Want elke lewe het 'n einde. Hoe lank hierdie lewe tydperk strek, hang af van mens tot mens wat volgens God se plan vir jou lewe is. Vir party mense is dit baie vinnig. Vir party mense kry weer so dat dit jou se maak langer jare. Maar elke een se lewe kom tot 'n einde. Daarom is dit soveel belangrik dat ons reg onsself, Jesus kom en hy verduidelik het ons, dat ons ons self reg voorberei vir hierdie einde. Dit is baie belangrik dat jy, en ek klop ook baie daarop, dat jy die lewe moet leef, maar jy moet dit reg leef sodat jy reg kan eindig. Dit help nie jy fokus net op die lewe nie. Het help nie, jy fokus net vir jy nou nie. Maar het help ook nie, jy het fokus net vir die dood nie. Maar dit is ook wat baie keer ons doen. Jy weet, ons is so in die kerk geleer. Jy weet, het gaan nie nou oor hoe jy nou nie, het gaan oor dat jy gereed moet wees vir een dag.
En dan is hij zo passief. Je zit in een open hoekje en dan zo komt die andere kerken, kloosters, en die jou gehoor van de klooster. En in die kloosters krijg je nonnen en priesters. En dan komt die woord ook daarvan die klooster koek te wees. Jou hou van gehoor. En dat is nog stukje respons. Gestukje. Maar hulle het gedink, as jy so in hierdie klooster is en jou self afsonder, jy dan gereed gaan wees vir die hiernamaals. Maar dit werk ook nie so. Dus is dit soveel belangrik. Die ou kerk is 'n trottoir van die kuns van dood en die kuns van lewe. En daarom moet ons versigtig wees aan dit wat aan ons elke dag verkoop word. En nou ek het laatst week gepraat en gesê, ons, daar word een denkbeeldige goed aan ons verkoop, so dat ons een denkbeeldige wereld kan skep vir ons. Ons skep een illusie waar volgens ons graag wil leef. Maar die lewe is een werklikheid. En hoe jy die lewe benader, hoe jy dit en acht is belangrijk, want dit is die uitkomst op die einde van die dag. En soos wat ek op alle geleerdhede hier weer gesê, die dood is nie die finaliteit van die mens. Die dood is net een oorgangsfase. Paulus kom en hy sê dit so mooi, en dis kom hy so daarop focus. Hy praat nie van die dood nie, om te sê, jy weet wat, baie keer as ons oor dood praat, dan dink ons is klaar. Ons gaan nie meer die persoon sê nie, dis nou finish en klaar. Dis een dier. As een dier sterf en ons eet op, ja, jy eet op. Hy koeitie en hy hoenertie en pokkie en hy is klaar. Maar van die mens werk het nie so. En Paulus kom en dan sê hy, wanneer ons sterf, dan praat hy van die ontslapenis. Hy beskou dit meer as 'n slaap, as 'n oorgang van hierdie tyd waar ons nou leef. Maar vir die namaals is dit soveel belangriker. En dan kom Jesus en hy vertel hy dat die dood is die voorsetting van die lewe. En hy sê, met hierdie story wat hy vertel, hierdie man, wat, as jy gaan kyk na hierdie man, kom ons wees eerlik. Hy was nie skelm nie. Hy het niemand ingedoen nie. Hy was 'n uiters suksesvolle besigheidspersoon. Maar nog steeds, dan sê Jesus, is hierdie ou dwaas. Hoekom sal Jesus dan so iets sê? Want vir Jesus was dit belangriker om te praat oor geestelike rykdom as aardse rykdom. As al die goed wat jy op aarde by mekaar kan maak, jy weet, hierdie oukie was 'n staf alkoholiek. Hy het alles hier. Het jy al my hordes gesien? Het jy al 'n print op die TV gesien? Nou, hy, vir die hordes, jy kan amper nie eens in die huis in stap nie. Is jy daar huis? Of is daar nog mens wat daar is? Jy weet, daar selfs mense wat stap en hulle stukkie plants wat sy pad sien. En hulle dink hulle gaan dit nodig kry in huis toe neem. Dan vraag jy vir die persoon, maar wat gaan jy my plak maak? Ek hou ook net vir ingeval ek my plak nodig het. Jy weet, iets wat ek gebeur, toe ons gekryk het, einde vir hierdie jaar. Het ek vir myself gesê, en ek het so, en ek hou ons gehaas, was een van die kamers wat die slechtste gebruik het. Was alles wat nie in die huis gebruik was, nie was in die garage. En ek moes na die garage met so teer. En toe ek sy garage nou uitsorteer, en ek sien my, is goed, dat ek, hoe het ons dit nog?
Hoe het ons drank nog? Ons gebruik het nie, ek net besluit ek gooi weg. Want as jy nie gebruik, hoe kom jy onthou? Jy weet, wat dit maak jou lewe swaarder. En so het hierdie ouetjie gedink, hy moet voorsiening maak, want hy gaan dalk nog lank lewe, en hy wil gelukkig lewe, en hy wil genoeg hê om lekker te kan lewe. En Jesus sê vir hom, juist omdat jy jou fokus gemaak het op die tyd en die kind, gaan ek op jou lewe kom wegneem. En is belangriker om dit wat tydelik is, te uit te deel. Dis hoekom die tema is gee. En dis nie net goed is nie, dis jou tyd. Dis jou energie. Dis jou liefde. Dis jou vriendskappe. Want jy kan 'n horder wees ook met dit, jou geestelike aspekte van die lewe. Jy raak so geestelike kluise na. Want jy is bang om seer te kry. Nou beskerm jy mas eerder jouself en jy sluit jouself toe in die huis, want jy is bang om seer te kry. En ek is besig om self deur daai proses te gaan van mense wat jy geestelik hoor ag wat jy te nagekom het moet jy kan gaan en sê maar ek vergewe ek sal weer met jou kom ek sal weer met jou my liefde beklem doen en dit net as ek kluis en haar wegtou, so dat ek nie kan seer kan. Want hoe meer ek kan geestelik gee, hoe meer kan ek geestelik groei. Hoor wat sê Johnny Clegg, net voor hy gesterf het. Julle het jy weet wat die Johnny Clegg is, ons hy, hulle noem om my wit zoek of iets. Dis wat hy sê. Unfortunately, when we have too much stuff, our inner compass does not cooperate. So met ander woord, hy sê, al hierdie goedes in my lewe, maak dat ek verrigting verloor het in die lewe. En dan is dit nie so waar nie, daar is soveel tydelike goed wat ons lewens klatter, dat het ons wegneem van die kompas van wat eintlik werklik realiteit in my lewe gewees. En God sê vir ons, gee eerder, raak ontslaa, wees vrygewig, so dat jy altyd op 'n plek kan wees, waar jy nooit geestelik arm sal wees nie. Want hoe meer ek geestelik gee, hoe meer geestelik sal ek groei en hoe meer kan God in my lewe instort. Maar ons, dis 'n belangrike ding. Ons vervang die tydelike met die geestelike en ons dink dat die lewe is in die tydelike en nie in die geestelike. En ons soek God in die tydelike, kom ons maak dit weer persoonlik. Ons soek God in die goedes as in die geestelike. En wat gebeur dan? Die goedes, die stap, word ons God en ons vervang dit met God. Nou mooi goed, Jesus ons uit. En sê, raak ontslae van al die goed wat 'n God in jou lewe is en word geestelik ryk deur in God se koninkryk te wees. Want dit is al waar jy geestelik ryk sal wees. Beteken dit ek maak nie goed nie? Nee, natuurlik maak ek goed. Beteken dit nie God sal my seën nie? Natuurlik sal God jou seën. Maar is dit jou hele wêreld beïnvloed? Sal God dit werk? So dat jy geestelik, want is God, vir God is jou gees, jou tuiste saam met hom meer belangrik, is al die tydelike goed. Maar,
afsluit, is ook belangrijk, want soos wat ek by altyd geleerde hierdie week gesê, hoe jy dit leef, bepaal hoe jy eendag gaan leef. So hoe jy dit nou benader, dis wat Jesus ook sê, gaan bepaal hoe jy eendag die ewigheid dit gaan benader. Want jy sien, die tydelike is nie alles nie, ons dink dat die tydelike my lewe, dit kan wees van dol tot hoe wat word jou maak? 93, 95, ne, jou maak. Al pa was verlede week, was dit hoeveel? 10 jaar. Hoeveel? 10 jaar. 10 jaar geleden. Hy was 63. My pa was 63. Ek het hulle ook nie na die dag begrawe, 34. Ek het 2 jaar terug en my sê, ook hier het tyd van die jaar begrawe, 18 jaar. So kan dit bepaal, maar maak nie saak hoe lang of hoe kort het die tydperk is, wat saak maak is, hoe het jy dit geleef, so dat jy voorbereid kan wees vir na die dood? En dis wat Jesus sê, ons lewens moet van so aard wees, dat dit hierdie voorbereiding bring, en nie die focus net op die tydelike, maar die voorbereiding so dat ek in God se koninkryk in sy ryk kan wees en voor kan leef, want dit is eintlik waar ek sal leef. En hier is my afsluiting. Ons leef vandag nader as ooit aan die einde van hierdie wêreld. En as jy nie gereed is, en as jy nie die ware koninkryk weet het nie, gaan jy dit nie maak. Maak nie saak hoe lang jy in die kerk sit nie, want hoor nou mooi, in kerk, in denominasie, in pastoor, in profeet, in apostel, kom ons noem maar al hier aan sy naam, gaan jy nie weet. Jesus Christus, maar, jy kom my is ook baie gevolg, het jy die regte Jesus Christus weet. Ek kyk een getuienis hier weer, maar in die oud paard van hoe hy bedien het, my het in die verkeerde kant en daar is een manifestatie van een demoon gewees voor hom. En die demoon sê, hy vat toe, en hy het so hy nou geleer, wat is jou naam? En die demoon sê, my naam is Jesus. Jesus, Jesus. Daarom moet jy versikker wees, wat is Jesus? By the way, ek weet jy is nou geskop, jyre, maar daar is baie mense, het jylle geweet die ou wat saam met Jesus gesterf, weet jylle wat was sy naam? Ons noem hom Barnabas, sy naam was Jesus Barnabas. Daar is baie, ek kan nie nou met Mexikane of so type mense, met die Jesus genoem met die naam van Jesus, hulle begin Jesus ken jy Jesus Christus die Heer. En ons sal nog verder met jy oor hierdie goed verder myself. Maar dit is so belangrijk. Want toe die sê die ou, was hy so geskop, en hy gedink, hy het Jesus in sy leven. En omdat hy die soort van geeste en goed functioneer ook in die kerk. Ons moet soveel besitter wees. Daarom soveel ergers ooit moet jy seker maak wat jy hoor, wat jy lees,
baie nodig aan jou vandag is. Jesus het gewaarsku. As jy geestelik arm is, sterk. As jy na jou skuur vandag gaan kyk, jou geestelike skuur, is dit leeg en jou tydelike skuur vol? Of is jou geestelike skuur vol? Al is jou tydelike skuur leeg, is dit dalk tyd om dit te begin uitdeel, jou tydelike te gaan gee. Want hoe meer jy gee, en woorde gooi, hulle gebruik hierdie tekswys, het goeie koorteers, ek my moeite, ek weet as goeie koorteer, ek kan het jou vir 13 of 12 gesien, dat sê, as jy spaar samengeluk, saai sal jy, spaar samengeluk, maai, as jy volop saai sal jy volop maai, en hulle gebruik dit om geld te wil inkui en al die goed, is nie waar dit gaan nie. As jy volop geestelik saai, sal jy volop geestelik maar as jy volop in die vlees het gegee, sal God ook voorsien, maar hy sal vir jou geestelik, want het gaf om meer die geestelike aspek. Want ek het al een story gehoor van ou, wat bang ouwe was, maar hy was in Godse wil. Hy gesê, ek is meer gelukkig waar ek nou is, as waar ek was, omdat ek in Godse wil is. So, is jy geestelik werk, of is jy geestelik aan? Is dan goed om te gaan kyk, en sê, jy help my, om in die geestelike volkant, juist, Heere, baie dankie dat ons ver genoeg kan wees in U. Dat U ons juist nooi om te sê, Heere, ek geestelik vol kan wees. Genoeg van U, genoeg van U, van dit wat saak maak. Help ons om hierdie tydelike te verruil met die ewige, dat ons lewe so sal instel, dat ons werklik waar sal leef, hier nou op aarde, vir dit wat belangrik is, vir dit wat volg hierna. Bid ek jy dat die Heilige Gees, elkeen van ons sal lei, om hierdie ware lewenspad te stap, so dat ons geestelik rijk kan wees. En ek dank jy daarvoor, in Jesus' naam. Amen.